Asai, goeiemôre graad 6 oor ons 6 luisteraars. Ons doen vandag 'n baie wonderlike boek, die boek Hoogliedere. Julle gaan hom geniet, ek weet dit, ek weet julle gaan hom geniet. Kom ons maak dit die oor, dan vra ons vir die Here om met ons te praat deur hierdie boek. Vader, baie dankie dat ons voor U kan kom sit in hierdie oggend en dankie dat U hierdie wonderlike boek van liefde vir ons gegee het in die woord en Here, dankie dat dit iets reflekteer van die liefde wat 'n man en 'n vrou vir mekaar het, maar ook die liefde wat die bruid vir die ultimate bruidegom het. Ons liefde vir U ook en U liefde vir ons. Here Jesus, kom praat met ons in Jesus naam. Amen. Alright, het julle boeke Hoogliedere. Nou hierdie is eintlik 'n boek wat 'n bietjie te oud is vir julle. Maar ons gaan hom doen. Is julle reg? Eindelik moet julle hom eers te doen as julle 18 is, maar dis 'n wonderlike boek van liefde. Dit gaan alles oor 'n liefde vir 'n man wat 'n man vir 'n vrou het en die liefde wat die vrou vir die man het. En dis 'n wonderlike liefdesverhaal waar die vrou sê alles hoe sy voel oor die man en die man sê alles hoe hy voel oor die vrou. Dis eintlik hierdie wonderlike loflied vir die huwelik. Vir die huwelik tussen 'n man en 'n vrou. Dis waaroor Hoogliedere gegaan het. En so ek wil sommer net hê ons moet 'n bietjie vanoggend sommer dink oor die huwelik. Hoe wonderlik is die huwelik nie? En ek weet baie keer is dit so dat julle miskien ervaar het dat die huwelik miskien nie so wonderlik is. Baie van julle het miskien gesien hoe mense beklei en miskien in jou eie gesin beklei jou ma en pa miskien baie. Maar die Here het nie bedoel dat die huwelik 'n fight tussen 'n man en vrou sal wees nie. Hy het bedoel dat die huwelik iets wonderlik sal wees. Onthou julle die begin in Genesis 1, as God die hemel en die aarde gemaak het en dan maak hy 'n man. En dis die eerste keer wat die Here sê iets is nie goed nie. Kan jy dit glo? Dis die eerste keer in die skepping. Want na elke dag kyk die Here na wat hy geskep het en dan sê hy dit is goed en dit is goed. En dan maak hy die mens en dan sê hy dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. En dan maak hy die vrou en Adam se eerste reaksie op die vrou is wow. Jy weet, vlees van my vlees, been van my been. Jy weet hy sing eintlik hierdie loflied vir Eva. En ongelukkig het sonde gemaak dat daar geweldige stryd gekom het tussen man en vrou. En die Here sê dit ook as hy met Adam praat en Eva praat na die sondeval, dan sê hy eintlik vir hulle daar gaan maar stryd wees in die huwelik ook. Maar eintlik het God se bedoeling in die begin was nie vir stryd nie, maar dat twee mense by mekaar sal kom en regtig mekaar sal opbou en mekaar sal help en lofliedere sing oor mekaar. Dis die liefde. En Spreuke sê later dan natuurlik 'n interessante ding. Hy sê hy verstaan 'n paar goeters nie. En een van die dinge wat Spreuke hierdie slim man nie verstaan nie, is hoe werk die liefde tussen 'n man en 'n vrou. En ek wil vandag sommer vir julle sê, as jy Hoogliedere lees en jy lees van hierdie verhaal van die vrou wat hierdie wonderlike dinge sê oor haar man en hierdie man wat wonderlike dinge sê oor hierdie vrou van hom, dan wil ek julle hê julle moet altyd onthou dat die huwelik iets wonderlik is. Al hoe meer word die huwelik afgekraak, al hoe meer word daar gesê nee, ek weet nie of die huwelik die moeite werd is. Ek wil vir julle sê die huwelik is die moeite werd. En as twee mense leef met die liefde van God in hulle, dan het hulle liefde vir mekaar en bou hulle mekaar op met hulle woorde. En julle moet dit altyd onthou, julle is nog in graad 6 en jy dink by jouself, Fred, wat praat jy oor die huwelik? Ons is nog eers naby daar nie. Maar ek dink, wat ek sommer net vandag vir julle wil doen, ek wil iets in julle bankrekening, julle geestelike bankrekening indeponeer, wat jy later gaan uittrek. En dit is dat die huwelik iets wonderlik is, iets waarvoor jy kan uitsien, iets waarna jy moet uitsien. Want die Here gaan eendag iemand vir jou gee wat jou sal lief hê en wat jy kan lief hê. En dis die wonderlike verhaal. Maar hierdie Hoogliedere is dieper as net die liefde tussen 'n man en 'n vrou. En een van die vrae wat jy moet antwoord is, dink jy Hoogliedere is net 'n liefdesverhaal tussen 'n man en 'n vrou? Ek dink daar's dieper in dit. Ek dink die Hoogliedere is eintlik ook in die tweede lees van Hoogliedere is dit die ultimate bruid en die ultimate bruidegom, die kerk van die Here Jesus en Jesus self se liefde vir mekaar. Paulus skryf in Efesiërs 5 natuurlike interessante ding. Hy vergelyk ook die liefde tussen 'n man en 'n vrou met die liefde tussen die bruid en die bruidegom of die bruidegom se liefde vir die bruid. En dan sê hy soos wat die kerk
onderdanig is aan Christus, so moet die vrouens onderdanig wees aan die aan die mans. En soos dit Christus die kerk lief het, so moet die mans aan die vrouens lief het. So die liefde tussen 'n man en 'n vrou sê iets baie meer as net sommer net 'n geval van wel ons trou en ons is by mekaar want ons wil lief gehê word deur iemand anders. Nee, die huwelik sê ook oor iets van Jesus se liefde vir ons. En so as jy Hoogliedere lees, dan dink jy hieraan. Jy dink daaraan dat God sy liefde vir ons wys in die huwelik. En daarom vir 'n Christen huwelik, vir mense wat trou, wat Christen is, is dit so belangrik dat hulle liefde sal kry van die Here eerste. En dat hulle die Here sal lief hê, want as hulle die Here lief hê en besef hoe lief hy ons het, gaan hulle mekaar lief hê. En dit is op die einde getuienis vir die wêreld van God se liefde vir mense en ons liefde wat ons moet hê vir God. En dis hoekom dit hartseer is baie keer as huwelik in die uitwerk en mense sê maar ek kan nie meer lief hê nie, ek kan nie meer hierdie man lief hê nie, ek kan nie meer hierdie vrou lief hê nie, want God wil hê dat ons moet lief hê ten spyte van ook iemand anderste. Hier is die ding wat interessant is, God het ons lief ten spyte baie keer van ons tekortkominge. Ten spyte van ons tekortkominge het God ons nog steeds lief. Hy is die ultimate bruidegom wat ons nooit sal los nie. Maak nie saak wat ons tekortkoming is nie. God sal nooit sy bruid los nie. Hy gaan altyd terug na sy bruid toe. Hy gaan altyd terug na ons toe. Al het ons hom teleurgestel, al was ons ontrou aan hom. Die wonderlikste boek is ook Hosea wat vertel van God se liefde vir sy volk en hoe die volk wat sy bruid is eindelijk maar besig was met ander dinge en ander afgode en hoe hulle God verlaat het en elke keer kom God terug en hy kom haal hierdie volk weer en hy sê vir hulle, ek is te lief vir julle, ek kan julle nie los nie. En so dis die hoofthemas van Hoogliedere. In die eerste plek is dit die liefdesverhaal tussen 'n man en 'n vrou. God het ons so gemaak, ons dat ons lief is en miskien sê jy nee, ek dink nie nou daaraan nie, dit is so wonderlik. As jy nie nou daaraan dink nie, wonderlik. Maar dan gaan 'n dag kom waar jy gaan begin te dink aan hierdie meisie of hierdie ou en jy dink, "Oh, dit is wonderlik. Jy wil net briefies skryf." Dis interessant. Jy wil net skryf hoe mooi is hierdie meisie of hoe mooi is hierdie ou en dit is ook goed so. Dis iets wat die Here vir ons gegee het om te hê as mense, iemand wat my sal lief hê, iemand wat ek kan lief hê. Maar onthou, die ultimate liefde is die liefde wat God vir ons het. En ons leef elke dag vanuit sy liefde. Dis reg so. Sien julle volgende week.